Reg, in die vorige video het ons gekyk na ekwivalente breuke en wat dit is op 'n baie lae vlak. Nou wil ons kyk na hoe kan ek breuke, ekwivalente breuke, breuke wat dieselfde waarde voorstel maar verskillend lyk, gaan herskryf. So ons wil altyd 'n antwoord skryf in die eenvoudigste vorm. Wat beteken die eenvoudigste vorm? My eenvoudigste vorm beteken eintlik dat my noemer kom ek gebruik 'n ander kleurpen. Okay, my eenvoudigste vorm beteken my noemer is so klein as moontlik. Hoekom doen ons dit? Want as ons byvoorbeeld iets het soos 500 duisendstes of selfs 500 duisend miljoenstes, dan is dit moeilik vir ons brein om te sien hoe lyk 'n miljoen deeltjies of hoe lyk 'n duisend deeltjies of 100 duisend deeltjies. So wat doen ons? Ons maak dit in ons kop net eers of wiskundig gaan skryf ons byvoorbeeld 500 duisend miljoenstes as iets wat ons makliker kan sien. So kom ons begin eers eenvoudiger. Ons gaan skryf gou vir 4/8. Ons weet nou, ons het gesien hierbo, dat 4/8 gelyk is aan 'n half. En nou gebruik ons die beginsels van GGD, my grootste gemene deler. So ek kyk, wat is die getal wat in 4 en 8 kan indeel, wat die grootste moontlike waarde het? So ek gaan by stap nommer 2 gaan ek vir julle wys hoekom ons dit gebruik. Kom ons begin net eers deur nie 'n GGD te gebruik nie. Ok, so stap 1. Ek het 4/8. Ek gaan kyk wat is faktore. Faktor is iets wat in 'n getal kan indeel sonder 'n res. So wat kan in 4 en in 8 indeel? Enige getal, ek weet 1 kan daar indeel, maar dit help nie, ek deel 4 deur 1 nie, dan gaan ek weer 4 kry en 8 deel 1, dan kry ek weer vir 8. Bly dit 4/8. So wat as ek albei van hulle gaan deel deur 2? En wat baie belangrik is hierso, wat jy bo doen, moet jy ook onder doen, want hierdie is 'n verhouding tussen twee goed. As ek net 4 gaan deel deur 2, dan gaan ek 2/8 kry. En 2/8 is net hierdie stukkie aan die kant. En ons kan baie duidelik sien dat 2/8 en 4/8 nie ewe groot is nie. Ok, so dis belangrik dat ons bo en onder deur dieselfde waarde moet deel. So 4 gedeel deur 2 is 2 en 8 gedeel deur 2 is 4. Sien julle dat ons nou vereenvoudig het na daai een, maar is ons al by die eenvoudigste vorm? Nee, want die eenvoudigste vorm sê vir my dat die noemer so klein as moontlik moet wees. So ek kyk in die geval waar ek kan weer eens nou hier gaan deel deur 2 en deel deur 2. Ok, 2 gedeel deur 2 is 1, 4 gedeel deur 2 is 2. So nou het ek 'n half en dis wat ek daar gehad het. So dis heeltemal funksioneel om dit so te doen, maar daar is 'n korter manier. So wat ek kan doen is ek gebruik die grootste gemene deler, die GGD. Ek kyk in my kop, wat is die getal wat in 4 en in 8 kan indeel sonder 'n res? Die grootste moontlike getal. So ek weet my faktore van 8 is, as ons teruggaan na tabulering van faktore toe, 1 maal 8 en 2 maal 4 gaan vir my die 8 gee. So my grootste gemene deler is 4, want 4 kan in 4 ingaan en 4 kan in 8 ingaan. So 4 gedeel deur 4 en 8 gedeel deur 4. 4 gedeel deur 4 gee vir my 1, 8 gedeel deur 4 gee vir my 2 en daar sê ek onmiddellik by die eenvoudigste vorm. Reg, kom ons kyk na nog een. Wat van iets soos byvoorbeeld 5/10? Ok, nou die faktore van 10 is 1 maal 10 en 2 maal 5. Ok, dit is die enigste faktore van 10. So my grootste gemene deler is weer eens 5. So 5 gedeel deur 5 en 10 gedeel deur 5. En jy hoef later nie eens hierdie te skryf, jy kan dit sommer in jou kop doen. 5 gedeel deur 5 is 1, 10 gedeel deur 5 is 2. Dit is ook 'n half.
Ok, wat van iets soos 3 achttiendes? Jo, ok, dit lyk nou, dit lyk scary. Ok, maar, weer eens, ek gaan kyk, wat is die faktore van 18? Faktore van 18 is 1 mal 18, 2 mal 9, en 3 mal 6. Ok, 4 gaan nie in 18 in nie, 4 mal 4 is 16, 5 gaan ook nie in 18 in nie, 5 mal 3 is 15, 5 mal 4 is 20. So, my grootste gemene deler hierso, daar was het 5, my grootste gemene deler is 3. So, 3 gedeel deur 3 en 18 gedeel deur 3. 3 gedeel deur 3 is 1, 18 gedeel deur 3 is 6. Nou, ons noem hierdie proses wat ons hierso gedoen het die laaste paar keer, vereenvoudig. Maar wat ons ook moet oplet is dat 15 en 'n half is ekwivalente breuke en 3 18 en 1 6 is ekwivalente breuke en net vanaand weer terug na ekwivalente breuke. Dit is breuke wat dieselfde waarde voorstel, maar verskillend lyk. So as ek 5 van die 10 stukkies pizza bijvoorbeeld eet, dan beteken dit, kom ons teken gou 'n prentjie van dit, kom ons teken 'n blokkie somme. Reg, ons 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 2, 4, 6, 8, 10, reg, so as ek 1, 2, 3, 4, 5, as ek 5 van die 10 blokkies geëet het, is dit dieselfde as wat ek net sowel hierdie prentjie so kon teken en ek deel hom net in die helfte. En die bokant is ingekleer. So, 'n half en 15 is precies dieselfde ding. Ons noem dit ekwivalente breuke. En 3 18 en 1 6 is precies dieselfde ding. So, hierdie beginsel kan jy toepas tot en met enorme groot getalle. Soos bijvoorbeeld 500.000 miljoenstes. Ok, so nou kyk ek weer, wat is die grootste gemene deler? Ek weet 500.000 gaan in 'n miljoen in, 500.000 mal 2 is 'n miljoen, so ek deel deur 500.000 en ek deel deur 500.000, 500.000 gedeel deur 500.000 is 1, en 'n miljoen gedeel deur 500.000 is net so goed soos om te sê, ok, wag, kom ek kanselleer my nulle uit, om dit vir my eenvoudiger te maak, my magies, 500.000 in 'n miljoen is net so goed soos 5 gedeel deur 10, 5 in 10 in, 10 gedeel deur 5, 5/10. So 5/10 en 500.000 miljoenstes is dieselfde ding, en 5 gaan in 5 in 1 keer, en 5 gaan in 10 in 2 keer, so dis 'n half. Presies dieselfde beginsel. Ek hoop dit maak vir julle sin, en dat dit vir julle ook eenvoudiger is, om ekwivalente breuke te doen, en om te vereenvoudig.